Kom eens staan op, dan praat ons lekker saam, staan saam met my op, en hou jou Bybel lekker hoog in die lig, en dan sê lekker hard saam met my, dit is my Bybel, ek is wat het sê ek is, ek het wat het sê ek het, ek kan doen wat het sê ek kan doen. Met my hart glo ek, met my mond bely ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Ek onderneem elke keer om nie te lees, want dan raak ek die mekaar. Het is mos, weet, in jou kop. So, in elk geval, jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak by Filippense 1. Filippense 1, en ons gaan een paar verse daar saam lees. Filippense 1. En ons kom vanoggend by die laaste deel van hierdie reeks, wat gaan oor waardes, en ons het nou, elke week het ons een bykie aangebouw, en hier is ons nou in die einde, en die van julle wat dalk nie die hele reekse doen het nie, ek wil jou uitdaag om die preke te gaan luister op die internet, dit is alles daar so, en dit was vir my een goeie reeks, ek dink dit is een goeie reeks om onderbouw in jou verhouding met die Here in te sit, en ons gaan kyk na die vers, as jy net vir ons kan opsit, daar so achter Hanlie, in Spreuke 4 vers 26 tot 27, waar Salomo met sy seun praat, en hy sê vir sy seun, baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree, moenie links of rechts wegdraai nie, weerhou jou van die verkeerde koers, en hier is sterk verse, sterk gedagtes, wat ons aanmoedig om te sê, ek moet vooraf, saam met die Here, kies die pad wat ek gaan stap. Ek kan nie op die dag net opdaag en besluit, wel dis hoe ek het gaan doen nie, want kans is goed, dat ek dan uit die vleesheid gaan reageer, en gaan foute maak. En ons het elke week vir mekaar gevra, het jy het al ooit so beleef, dat jy op die oomblik meer foute maak, as wat jy recht doen, en ons kan het vir mekaar sê. Ons gekyk na die eerste 7 waardes, een ware verhouding met die Here, een goeie verhouding met mense, woordvastheid, liefde vir verlore siele, een heilige lewe, diensbaarheid, en rentmeesterskap, en ons kom vandag by die laaste ene, wat gaan oor vreugde en dankbaarheid. Vreugde en dankbaarheid. Nou oké, okay, vanoggend gaan ek een bykie afwijk van die boekie, is het recht met julle? Ek het een paar extra goed bygesit, ek weet nie wie van julle was al op vakantie en met die kar op vakantie gegaan nie, en die van julle wat kinders het, kan nog meer daarmee identificeer, so hoe mens maak is, jy maak jou kar sy kattebak oop, en dan begin jy na die goed inpak, en jy begin eerst met die groot goed, en dan werk jy op pad deur na die kleiner goed, en dan as jy amper klaar is, dan kom jy een van die kinders met net so'n groot ding daaraan, dan moet jy eerst weer die helfte van die goed uitpak, om plek te maak vir die groot ding, en dan pak jy dit in, en dan kan jy, en dan heel laatst het jy klom klein goed oor wat nergens anders in is nie, en dan moet jy hulle ook insit, al dit achtergekom, en is belangrike goed, jy kan dit nie los nie, soos die pilleboks, die pilleboks is net so'n klein ding, maar hy moet saamgaan, en dan is daar iewers los in, en as jy hard moet stop, dan is die pilleboks skielik voor by jou in die kar, het jy dit al beleef? Dit gebeur ook, so, vanoggend is nou daai, ons pak die laaste goed in, en is een paar losgoed, en die rede hoekom dit losgoed is, en ek wil asseblief net vir jou vraag, moet nie dink, dis minder belangrik, as die ander goed nie, hierdie goed is ook baie belangrik, en ons moet het ook so ag in ons hart, maar die rede hoekom hierdie nie aparte waardes op hetself is nie, is omdat het elders ook in ons, kom ons sê, discipleskap curriculum voorkom, maar hierdie is baie belangrik, en ek wil hê, ons moet vir oggend een bykie daarop stilstaan, en ons gaan een tekstgedeelte lees in Filippense, in Filippense 1, het ek al gevra, julle kan oopmaak daar, Filippense 1, vanaf vers 3 tot 11, Paulus skryf uit die tronkheid, en hy bemoedig die gemeente, hy moedig hulle aan, maar ook gee hy een paar duidelike opdrachte vir hulle. Nou, ons gaan nie julle Filippense deurgaan nie, maar ek wil toch Filippense 1, vanaf vers 3 tot 11, saam met julle deurlees. En julle kan saam met my lees, ek lees in die 83 vertaling. Sê, ek dank my God elke keer as ek aan julle denk. In al my gebede bid ek altyd met blydskap vir julle allemaal, omdat julle van die eerste dag af tot nou toe saamgewerk het aan die verkondiging van die evangelie. En ek is vooral daarvan oortuig dat God wat die goeie werk in julle begin het, dit eindtyd sal voer en dit sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Dit is ook heeltemal reg dat ek so oor julle allemaal denk, omdat julle my na aan die hart lê. Julle deel immers saam met my in die genade wat God ons gegee het, sowel as die gevangenskap, as in my verdediging van die evangelie en die bevestiging van die waarheid daarvan. God is my getuie. Hy weet hoe ek na julle allemaal verlang, met die liefde van Christus Jesus in my hart. Ook bid ek, dat
julle liefde al hoe meer sal toeneem in begrip en fyn aanvoeling, sodat julle die dinge sal kan onderskei waarop dit werklik aankom. Dan sal julle op die dag wanneer Christus kom, onberispelik en sonder blaam wees, en deur Jesus Christus sal julle geheel en al in die regte verhouding met God wees tot lof en eer. Weet jy, wanneer ons Filippense deurlees, kom ons agter, Paulus is baie lief vir hierdie mense. Hierdie mense het hom baie sterk ondersteun, ook finansieel, en, maar ons kry die idee, dit was nie 'n oppervlakkige brief hierdie nie, daar is baie liefde, daar is baie herhaling, en julle, wanneer ek Filippense lees, kan ek nie help om te dink aan julle nie, en ek wil julle moet hoor, ek sê dit nie net nie, ek bedoel dit, ek is werklik lief vir julle. Is vir my so lekker om deel te wees van hierdie gemeente, en keer op keer wanneer ek met predikantvriende praat, wat op ander plekke is, dan hoor ek ook kry ouens swaar, omdat hulle nie die mense in hulle gemeente vertrou, of 'n goeie verhouding met hulle het nie. En rarig, julle uit my hart uit, en ek dink Tanya voel ook so, ons is lief vir julle, en is vir my lekker om in 'n gemeente te wees, waar daar nie drama is nie. Nou dink jy, ja, jy weet dit nie daarvan nie. Okay, maar dis dan goed so. Okay. So Paulus skryf hier goed, twee verse wat ek wil uithaal, wat my na in my hart lê, is vers 6, wat Paulus vir die gemeente sê, ek is veral daarvan oortuig, dat God wat die goeie werk in julle begin het, dit eindtyd sal voer, en dit sal volëindig op die dag, wanneer Christus Jesus kom. En ek gaan nou vers 9 en 10 lees, net dit sê oor vers 9, vers 6, die Here is nie klaar met jou nie. Die Here het 'n goeie werk in ons begin, in ons gemeente begin, in my begin, en in jou begin, en vanoggend wil ek net hê, jy moet vasthou in hierdie gedagte, die Here is nog nie klaar met jou nie. Sê nie vir die ou langs en die Here is nog nie klaar met jou nie. Hy is nog besig met jou, hy is nog besig om te werk. En dan vers 9 en 10 sê, ook bid ek dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in begrip. Nou natuurlik, liefde vir die Here en liefde vir ons gemeente, liefde vir die mense om ons en in fyn aanvoeling sodat julle die dinge sal kan onderskei waarop dit werklik aankom. En hier is die ding wat ek bid vir ons as gemeente, dat die Here vir ons werklik sal seën met fyn aanvoeling en onderskei, dat wanneer ons in hierdie lewe leef en daar buite is, dat ons sal verstaan wat belangrik is vir die Here. En dit wat ons agterkom is nie belangrik vir die Here nie, dat ons dit op die kantlyn sal sit. En dis ook waar die waardes gegaan het. Nou, ek gaan vanoggend, jy kan jou volg op my, jy kan volg op die raamwerk, gaan ek vanoggend 'n bietjie net 5 eienskappe gee van, hoe lyk dit as die Here werklik in my lewe is? Hoe verander dit my lewe? So hierdie is 5 eienskappe, wat ons kan opsom onder die finale waardes, so op jou raamwerk staan nou waardes wat jou lewe definieer, 'n lewe van vreugde en dankbaarheid, maar ek sit nog drie by, goed wat ons lewe moet karakteriseer. Hierdie goed moet in my en jou lewe wees. En ek wil jou vanoggend vra, buiten en vir die rest van die waardes, vanoggend, kom ons staan net stil by hierdie afsluiting van hierdie reeks, wil ek hier, elkeen van hierdie, moet jy kyk in jou lewe, hoekom reflekteer my lewe hierdie? Omdat ek meer van Christus in my lewe het. Hoekom reflekteer dit nie? En wat moet ek in my lewe verander om hierdie meer van te kry in my lewe? So nommer 1, die eerste eienskap wat in ons lewe moet wees, onthou nou, ons is besig om die losgoed in te pak. Hier is die eerste losding wat ons inpak. Is julle by? Vreugde. Ons pak vreugde in ons lewe. In ons lewensmandjie moet daar volhoubare vreugde wees. Paulus gee 'n opdrag vir die gemeente in Filippense 4 vers 4. Hy sê, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. En ek dink, hier is een van die groot uitdagings waarmee ons as kinders van die Here sit. Ons het die grootste moontlike bron van vreugde en dis ons verlossing in die Here Jesus Christus. Is die grootste bron. Om vry, weet jy wat, as ek en jy in 'n tronk moes sit en ons was verhoor op wagte en ek weet, vir hierdie ding wat ek aangevang het, gaan ek die doodstraf kry. Nee? En die regter sê, weet jy wat, iemand anders het die prys vir jou betaal, jy kan loop. Wie van julle sal regtig bly wees? En sal bly wees vir jou lewe? En julle ouens, vreugde is iets wat ons lewe moet kenmerk. Sien, baie keer dink ek, ons raak gewoond aan ons redding. Ons raak gewoond aan die prys wat die Here Jesus vir ons betaal het. En dan probeer ons vreugde in hierdie wêreld vind. En julle, hierdie wêreld kan nie vir ons volhoubare vreugde bied nie. Dit kan nie. Weet jy, wat my nou vandag bly maak, nê, moet my môre weer gebeur om my weer bly te maak, moet oormôre weer, moenie dink jou vrou is daar om jou bly te maak nie. Moenie dink jou man is daar om jou bly te maak nie. As jou basiese vreugde nie in die Here is nie, gaan niemand jou konstant kan bly maak nie. Amen? Amen. So ons moet ons vreugde eerstens in die Here vind. Spreuke 4 vers 23 is goeie raad. Wees versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Ons moet versigtig wees
wat ons toelaat in ons harte, vooral rondom hierdie onderwerp. Ek moet versigtig wees waar ek my toelaat. Ek, ons moet bly raak oor alles. Ons moet dankbaar wees oor alles. Ons gaan nou praat weer daaroor. Okay, maar wanneer dit kom by vreugde, moet ek seker maak my bron is reg en dis die Here. Julle kinders van die Here moet gekenmerk word aan vreugde. Dit is wat ander mense na ons toe trek. Dit is wat ander mense na die Here Jesus toe trek. Dis hoe mense sien dat die Here regtig in jou is. Ek praat vanoggend met Andrew op pad hiernatoe. Sjem, ek het nie met hom gepraat hieroor nie. Hy sê sy kar het gaan staan langs die pad. Hy is so moedeloos, hy wil sy kar verkoop. Wie van julle het al so gevoel? So by the way, as jy baie ou mini wil koop, ek het dalk vir jou kar, hoor. Andrew, jy moet net kyk na die tyd, hier is dalk 'n koper vir jou. En ek en hy praat toe daaroor van hoe dinge partykeer skeefloop en hoe ek en jy daar 'n getuienis kan wees. Daar waar dinge skeefloop en daarom moet ek en jy ons vreugde in die Here vind sodat ek my vreugde het al loop dinge skeef in my lewe. En weet julle wat? Die geheim is uit. Maak nie saak hoe mooi kind jy van die Here is nie. Dinge gaan partykeer skeefloop. En as goed skeefloop in jou lewe, moet jy nie dink dis die Here wat jou straf of jy het nou weer iets fout gedoen nie. Partykeer gaan dit skeefloop en jy moet daar vreugde hê in die Here sodat ander mense Christus in jou kan sien. Kyk. Vreugde. Vreugde, ons moet vreugde in die Here hê. Psalm 100 sê dit so mooi: "Juig tot eer van die Here, almal op aarde, dien die Here met blydskap. Kom voor hom met 'n gejubel, erken dat die Here God is." Hy het ons gemaak, ons is syne, ons is sy volk, sy eie kinders. Skryf net Psalm 100 daar. En dalk as jy partykeer 'n bietjie afvoel, lees net weer Psalm 100 en dan begin jy sommer net 'n bietjie jubel in die Here en juig in die Here. En dan maak dit vas in die Here. Eienskap nommer 2. So waar moet my lewe gekenmerk? Wat 'n los ding, hierdie los ding wat ons nou inpad? Nommer 2, ek het daarna verwys. Dankbaarheid. Dankbaarheid. So vreugde moet in my lewe wees, dan moet ook dankbaarheid in my lewe wees. 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Selfs soos met vreugde, dis 'n keuse wat ek moet maak om my vreugde in die Here te vind. Weet jy, ek is seker as almal van ons, as ons 'n boek van klagtes moet skryf, as ons 'n boek moet uitreik van klagtes, is ek seker almal van julle sal 'n klagte kan skryf. Wie van julle sê daar's ten minste een ding waarmee ek nie tevrede is op hierdie oomblik in my lewe nie? Steek gou op die hande. Ek wil net gou kyk. Ai, ek is trots op die res van die gemeente. Kyk, hulle is uitgesort. Dankbaarheid is 'n teenvoeter vir soveel dinge in ons lewens. Dankbaarheid maak dit veg bitterheid in my lewe. Dankbaarheid maak dat ek oor moeilike goed kan kyk. Selfs met vreugde. Dankbaarheid gee my lewe momentum in die Here. Ek dink baie mense sukkel om geestelik te groei omdat hulle plain net ondankbaar is. Hulle het baie goed, ons het die gesegde om met die witbrood onder die arm te kla. Meeste van ons wat hier sit, het nie 'n witbrood nie. Ons het 3 witbrode en dalk nog 'n bottel Coke onder die arm. Want dit gaan eintlik goed met ons en ons moet waak teen ondankbaarheid, want ondankbaarheid takel my geloof sistematies af. Weet julle wat gebeur wanneer ek ondankbaar is? My oë is op die verkeerde plek. Wanneer ek ondankbaar is, dan begin ek fokus op die dinge wat ek nie van hou nie. Goed wat ek voel ek verdien nie. Goed wat ek dink het nou skeef geloop. En dit trek my net af. Weet julle, is moeilik as ek nie doelbewus my seëninge tel in die Here om dan van daar af op te staan nie. En dalk sit jy vanoggend hier en hierdie is twee goed waarmee jy dalk sukkel. Jy sukkel met 'n standhoudende vreugde, want jy voel dat daar's goed wat die hele tyd jou vreugde steel. As daar goed is wat jou vreugde steel, dan's die kans groot dat jou vreugde in die eerste plek nie in die Here was nie. Ok, net so met dankbaarheid ook. Ek moet my seëninge tel in die Here. Weet julle, dankbaarheid. Daai momentum wat ek het as ek dankbaar is, goed kry my nie so maklik onder nie. Wanneer ek dankbaar is in die Here en ek voel hoorie man, hierdie lewe behoort in elk geval aan die Here. Hierdie lewe het die Here vir my gegee en ek is dankbaar vir elke dag wat die Here vir my gee dat ek vir hom kan lewe. Weet jy, dan maak dit nie meer eintlik verder saak nie, want ek is nie in die wêreld uitgelewer nie. Ek is in die Here se hande. Stem julle saam? Ok, nommer 3, hy loop baie saam met dankbaarheid en dit is tevredenheid. 1 Timoteus 6 vers 6 tot 8 sê, hierdie godsdienst is 'n groot wins as iemand tevrede is met wat hy het. Want ons het niks in die wêreld ingebring nie, ons kan ook niks daar uit wegneem nie.
As ons dan kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Om tevrede te wees is om vergenoeg te wees met wat ek het. Ek is tevrede met wat ek het. Ek het nie 'n gejaagdheid in my lewe om net meer en meer en meer te kry nie. Weet julle, ek sien dit baie keer dat mense wat altyd jaag na meer, hulle maak foute om te verloor wat hulle baie keer reeds het. Baie keer gebeur dit. Mense wat jaag na die volgende doel toe in hulle lewe om net meer en meer bymekaar te maak, omdat hulle nie waardeer en tevrede is met wat hulle het nie, verloor hulle dit. So tevredenheid is om vergenoeg te wees met wat ek het. Ontevredenheid is dan die teenoorgestelde, dit is om onvergenoeg te wees en om die hele tyd om my te kyk en myself te vergelyk met ander. En weet julle, dan werk tevredenheid so. En omdat ek beskryf nie hoe dit werk in die wêreld. As my wiele die blinkste is, my erf die grootste, my dak op my erf is die grootste, en my swembad is die blauwste, dan is ek tevrede. Maar die oomblik wanneer my wiele nie so blink is soos my buurman sinne nie, as my swembad nie so blauw is en my dak nie so groot is nie, dan is ek ontevrede. Julle, daai tipe tevredenheid is eintlik trots. Dis eintlik trots en dit stel nie die Here tevrede nie. Dis nie goed vir my geloof nie, dis nie goed vir my getuienis nie. En daarom moet ek altyd versigtig wees dat my tevredenheid moet 'n rus in die Here wees. En ek wil jou vanoggend kom aanmoedig met hierdie ding om tevredenheid deel te maak van jou lewe om te sê Here, ek is tevrede met wat U vir my gee. En dit beteken nou nie jy mag nie vra vir 'n of werk by jou werk en as jy verhoging kry sê nee dankie, ek soek nie 'n verhoging nie. Ek is tevrede met wat ek het. Ek sal nie dink jy is heilig nie. Ek sal dalk dink, kom praat maar liever eers met my. As jy nie weet wat om hierdie verhoging te maak nie, hier is 'n baie goeie plek om dit te gee, hoor. Vat dit net. Tevredenheid is om jou vreugde en jou dankbaarheid in die Here te vind en te rus in die Here. Tevredenheid. God, tevredenheid. Ek bring julle by die volgende ene. Die volgende ene is dalk die moeilike een van die lot. Verdraagsaamheid. Kolossense 3 vers 12 sê, julle is die uitverkore volk van God, wat hy baie lief het. Daarom moet jy mee lewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Efesiërs 4 vers 2, ek weet nie of op jou raamwerk is nie, wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Julle geweet, een van die voorvereistes van 'n ouderling is dat hy die kwaad moet kan verdra. Dis 'n voorvereiste vir ek kan sien hoe iemand gegroei het in die Here en hoe verdraagsaam hy is met ander mense. Onverdraagsaamheid is 'n teken van kinderlikheid in die geloof, onvolwassenheid in die geloof. En ouens, hierdie is iets waarop ek en jy moet kyk om dit in ons mandjie te pak, in ons lewensmandjie om te sê, ek moet ander mense kan absorbeer wanneer hulle foute maak. Ek moet ander mense se optrede, partykeer selfs vyandigheid, kan absorbeer sodat ek die evangelie kan uitdra. Onthou julle ouens, dit gaan nie oor ons nie, dit gaan oor die Here Jesus. Gaan oor wat hy op die kruis gedoen het. En hy het die vyandigheid van almal het hy geabsorbeer ter wille van my en van jou. En ek weet nie wie van julle was vyandig teenoor die kruis voordat jy die Here Jesus leer ken het nie. Maar ek was, my hele lewe was ek vyandig teenoor die kruis. En net so moet ons nou andersom. Ons moet ander mense kan verdra. Weet julle, daar's twee tipes mense wat ons al vir mekaar gesê het. Wat is twee mense? Kan julle onthou? Gelowiges en ongelowiges. So of mense is op pad na die kruis toe, of mense is op pad van die kruis na volwassenheid toe. En ons moet al twee mense kan verdra. Ons moet mense kan verdra. Julle, ek het besluit, ek gaan nie meer kwaad wees vir mense wat voor my indruk nie. Al is dit 'n taxi. Ek het regtig besluit. Ek het regtig gaan bid en sê, Here, help vir my dat hierdie vir my 'n groei geleentheid gaan wees. Help my dat wanneer iemand ek voel behandel my onregverdig, partykeer verander jou karakter ook wanneer jy agter die stuur wil inklim. Moenie my oordeel nie. Ek probeer ook, hoor. Wees nou verdraagsaam teenoor my. En daar's baie aspekte en plekke in my lewe wat ek weet, ek sukkel nog om die goed 'n bietjie bymekaar te kry. Weet julle, op die beste dag het ek maar 'n paar glitches. Wie van julle is daar?
Op my en vra my vrou, sy sal dit kan bevestig, dit is so. Op die beste dag het ek 'n paar glitches wat maak dat ek nie baie goed funksioneer nie. So weet julle wat, ek weet, julle moet my verdra partykeer. Julle moet my kan verdra, julle sit hier so, julle moet vir 'n halfuur my nou verdra. Is julle nie bly daar's twee dienste nie, nou is dit daarom net 'n halfuur nie. Ek het nie die reg om iemand nie te verdra nie. Weet julle, ek wou gesê, maar dis verkeerd, want Christus het my nie verdra nie. Christus het my gedra. Christus het my nie verdra aan die kruis nie, want julle baie keer is verdraagsaamheid iets weet wat ons sê van mense wat ons sê, hoorie, ek hou nie van daai persoon nie, ek verdra hom net. En dit is negatief. Dit ek dink nie dit is wat die gesindheid by Paulus is wat sê hoorie, ek verdra jou man net nie. Eintlik hou ek nie van jou nie en eintlik wil ek niks met jou te doen nie, maar ons is maar nou in mekaar se geselskap of weet dis mos daai familielid waar jy nie graag praat nie, nê? So weet wanneer hy kom kyk, dan verdra jy hom net. En dis nie die gesindheid wat by die Here Jesus is nie. Hy dra ons. Hy dra ons, hy absorbeer ons, ons foute. Wie van julle sit hier en maak nog steeds, wie van julle is op julle beste dag, maar nog steeds vol glitches? Hou net kyk, wie van julle is hier, ek glitches, ok, ek het glitches, ok, en die Here absorbeer dit, so wanneer ek praat oor verdraagsaamheid, dan praat ek oor absorbasie, ons moet mekaar kan absorbeer, en ek wil regtig vir die Here vra, dat hy vir ons as gemeente seën, dat ons nie vinnig sal optree nie, dat ons nie, daar buitenkant nie vinnig sal optree nie. Sien, hier is dit maklik om heilig te wees. Hier is dit maklik om vir mekaar om te gee en lief te wees, want hier is die atmosfeer reg. Ons het lekker gesing, ek het nou die Bybel gelees, ek het 'n mooi preek gehoor, en eindelijk is dit maklik om hier vir die Here te leef. Maar daar buitenkant is dit moeilik, en verdraagsaamheid sê, ek gaan nie vinnig kwaad raak nie, ek gaan nie vinnig verslawe sê, ek gaan nie vinnig optree nie, ek gaan nie vinnig beledig nie, ek gaan my mond weer hou van om kwaad te praat, want daai goed doen skade. Ek gaan mense absorbeer. Ek het hulle foute absorbeer. Daar's 'n gesegde wat sê, en ek weet nie hoe goed die gesegde is nie, maar daar klink of al waarheid insteek. Behandel jou mindere as jou gelyke, en jou gelyke as jou meerdere. Ek dink daar steek waarheid daarin om te dink dat, weet jy, ek moet neerkyk op niemand nie. Ek het nie die reg om te sê, ek hoef nie iemand te verdra nie. Ek moet almal kan verdra, al is dit 'n ongelowige, al is dit iemand wat buite my kultuur, of buite wie ek is, want ek het nodig dat die Here my sal dra en verdra. Amen? Ok, laaste ene, nommer 5. Hier is ook 'n belangrike ene, en dit is waaksaamheid. Waaksaamheid. Ok, so ons het vreugde, ons het hom ingepak, ons het dankbaarheid, ons het tevredenheid, ons het verdraagsaamheid, nou kom ons by waaksaamheid. En hy is dalk die losstaande een van hulle, maar ons moet hom insit, ons hanteer dit op ander plekke, ons het dit hanteer by die geestelike wapenrusting, sal julle onthou, het ons gesê, wees waaksaam, bid gedurig, ons gaan hom nou weer kyk, en ons hanteer dit gedurig, maar ek dink, hierdie ding is iets wat ons moet vasmaak, rondom ons verhouding met die Here, rondom die waardesgedagte, om te sê, ons het 'n gesegde gehad op skool, ek weet nie of het 'n Afrikaanse gesegde is nie, maar jy moet wakker slaap. Julle het al gesê, weet, ons moet wakker slaap, en hier ook, ons moet wakker slaap. 1 Korintiërs 16 vers 13 sê, wees waaksaam, staan vast in die geloof, wees manmoedig en sterk. 1 Petrus 5 vers 8 sê dit ook so mooi, hy sê, wees nigter, wees wakker, julle vyand, die duivel loop rond, soos 'n brullende leeu, en hy is op soek om iemand te verslind. En dit is die belangrike ding wat ons moet verstaan, jou vyand, die duivel, is baie listig, hy is 'n listige kalant, en hy wil jou laat struikel, en hy wil jou laat val, en hy sal alles in sy vermoë doen, om jou af te rokkel van die Here, en om jou te laat fout te maak. En asseblief, ek wil nie, jy moet ooit 'n verskonings gebruik, om te sê, ja, maar weet, the devil made me do it, nie. En dit is nie wat ek gaan nie, ek en jy staan verantwoordelik voor die Here, want saam met elke versoeking, sê Korintiërs, kom daar 'n uitkoms, ek kan nooit net sê, hoorie, maar ek kom myself nie, help nie die duivel, en dis hoekom ons moet wakker wees. Jesus sê vir sy disippels, julle moet waak en bid, sodat julle nie in die versoeking kom nie. En toe sê Jesus ook vir hulle, die gees is gewillig, maar die vlees is so swak. En hierdie is ons stryd. Ons het die hele tyd die vlees wil saam met die vyand gaan, maar die gees wil saam met die Here gaan. En ons moet die hele tyd wakker wees daar. Hy is 'n listige kalant. As hy jou aandag van die Here Jesus kan afhaal, gaan hy dit doen. As hy jou kan verlei, deur jou te toets of jou te stamp of te stoot, sal hy dit doen. As hy jou kan kry in die een of ander verslawing en jou daar kan vasmaak, dan gaan hy dit doen. As hy dit kan regkry dat daar vriendskap tussen jou en ander mense is, hier in die gemeente of daar buite, dan gaan hy dit doen. Hy sal elke moontlike geleentheid probeer gryp, om my en jou te laat struikel en te val, en ons moet waaksaam wees, daar's twee realiteite, en ek het dit al met julle bespreek, wat ons vanoggend mooi moet verstaan, en die eerste een is, daar's niemand
niemand so lief vir jou soos God die Vader nie. Daar is niemand so lief vir jou nie. Daar is niemand wat so omgee vir jou nie. Daar is niemand, want hy sy seun prys gegee en dit bewys deur die Here Jesus op die kruis te laat sterf, sodat ek en jy gered kan word. Maar die tweede realiteit wat daarmee saamgaan, daar is niemand, niemand wat jou so haat soos die Satan nie. Hy haat jou omdat God jou lief het. Hy haat jou met alles wat in hom is en hy wil hê jy moet val en hy wil hê jy moet seer kry en hy wil hê jy moet jou lewenskarretjie rol. En dis hoekom Johannes 10 vers 10 Jesus sê dit, 'n dief kom net om te steel en te slag en uit te roei, maar ek dis die Here Jesus gekom sodat jy hele lewe kan hê en dit in oorvloed. Nou om dit saam te vat. Ek en jy moet wakker wees. Ek en jy moet wakker wees, en elke deel van ons lewe moet ons wakker wees, en ons moet bewus wees van, daar is 'n vyand aan buitekant, en hy wil in ons huwelik inkom, en hy wil ons huwelik aftakel, hy wil in ons lewe inkom, hy wil jou geloof aftakel, hy wil jou stamp en stoot, hy wil jou so besig maak, dat jy nie kans het om by die Here uit te kom nie, hy wil vir jou 'n verskoning aanbied om te sê, ek sal later bid, ek sal later vir die Here iets beteken, ek sal later my lewe vir die Here gee, hy wil elke moontlike verskoning in jou kop sit, en ek en jy moet wakker wees, dat soos ek en jy lewe, môreoggend gaan hy weer in jou karring. Dinsdagoggend gaan hy weer in jou werk en ek en jy moet wakker wees en hom kan uitken. Ons het gepraat in Filippense 1 vers 9 en 10 dat ons onderskeid sal hê dat wanneer die dinge na ons toe kom, dat ons sal weet wat is van die Here en wat is nie van die Here nie en daarvolgens sal optree. Ons moet wakker wees. Kolossense 4 vers 2. Volhard in die gebed. Wees daarby waaksaam. Miskien as ek die reeks gaan afsluit met nog een laaste versie. Dat is het Efesiërs 5 vers 15. En dit sê, wees baie versigtig hoe julle lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandige mense. Mag die Here vir ons sê, dit is maar, as ek die reeks kan opsom om dit, as ons die waardes kan vastmaak in ons levens om te sê, hier is die waardes, dan gaan het daar oor, dat ek nie roekeloos moet lewe nie. Ek moet lewe soos iemand wat sy lewe vrygekoop is. Wat die kruis werklike verskil kom maak het en dat die Here Jesus se bloed regtig my kom skoon was het. En ouens, ek en jy moet 'n self-evaluasie doen. In hierdie tyd, hierdie so aan die einde van die reeks is 'n goeie tyd om 'n self-evaluasie te doen om te sê, maar waar staan ek? Hoekom reflekteer hierdie waardes nie in my lewe nie? Wat van hierdie waardes reflekteer nog nie in my lewe nie? En hoekom nie? En hoe gaan ek maak om dit te verander? Ouens, as ek vir jou vanoggend vra, glo jy werklik dat die Here Jesus gekom het om vir ons sondes te sterf? En jy sê ja daarop. Dan moet ons hierdie goed ernstig opneem en deel maak van ons lewens. Ek wil vir jou bid, maar ek gaan ook 'n kans gee om te reageer. Om te sê, Here, ek gaan my lewe leef volgens die waardes wat ek in die woord kry. Kom ons bid saam. Vader, ons kom dankie in die naam van ons Here Jesus. Ag Here, vir die wonderlikheid, Here, van die boodskap van die kruis. Vader, dankie dat ons kan vashou aan hierdie realiteit, dat daar is niemand so lief vir ons op hierdie aarde, soos die Here Jesus nie, soos U nie, Vader. En Here, help vir ons om daar volgens te lewe. U weet wat in ons harte aangaan. U weet, baie keer word ons so op 'n syspoor gesit in ons lewe vir onsself en vir die wêreld. En vanoggend wil ons dit kom bely en kom sê, Here, kom maak ons los. Kom help vir ons, Here, om volgens die waardes te lewe in die skrif. So in die einde van die reeks, is dalk 'n goeie tyd net om weer te sê, hier sê ek, Here, ek wil hierdie waardes vasmaak in my lewe. In die einde van die reeks is om te sê, Here, ek kyk nie die waardes en ek sien, dit kom met die woord uit en ek wil dit vasmaak in my lewe. En as jy vanoggend hier sit en sê, maar ja, ek wil hierdie waardes vasmaak in my lewe. Dalk het jy tot nou toe gesukkel, maar jy sê, Here, kom help vir my. Weet, elke tree wat jy gee in die Here is 'n tree vorentoe. En die Here wil vir jou die krag kom gee. Hebreërs 11 vers 6 sê dit, dat as ons hom soek, hy beloon ons. As jy volgend hier sit en sê, maar Here, ek wil hierdie waardes vasmaak in my lewe, wil ek jou uitnooi om te staan waar jy is. Staan op en sê, Here, hier's ek. Ek wil hierdie waardes vasmaak. Ek wil hierdie waardes vasmaak in U. Want ek sien, Here, as ek hierdie waardes nastreef, dan help dit vir my om vorentoe te gaan in U. Dit help vir my dat ek kan losbreek van my vlees en die foute wat ek gemaak het. As dit jy is, dan wil ek vanoggend vir jou bid. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vir die manne en vroue wat
wat op niet net weer kom sê, Here, Jesus, ek wil volgens hierdie waardes leef, op hierdie vaste koers, want ons weet, Here, dis wanneer ons volgens hierdie waardes lewe, wat ons nie ons lewens opmors nie. Kom help vir ons op hierdie pad. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen.